Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Goeiedag, dit is vandag Maandag 24 Junie. Ons is in die helfte van die jaar. Kan jy dit glo? Ek glo jy sal saam met my stem dat die Here ons gedra het in die eerste helfte van die jaar. Dalk was hierdie 6 maande vir sommige 'n maklike reis en dalk vir ander 'n moeilike reis. Maar iets wat ons almal sekerlik kan doen is om 'n aspek op te noem waaroor ons dankbaar is. As jy terugkyk oor die 6 maande, sal jy aan iets kan dink waaroor jy dankbaar is. Daarom wil ek in die volgende paar dae met jou gesels oor dankbaarheid. Vandag se teks is 1 Tessalonisense 5 vers 18. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Waarom moet ek dankbaar wees? Om dankbaar te wees is God se wil. Een van die opdragte wat ons hier hoor is, wees in alles dankbaar. En dit staan hier as 'n opdrag. Ons moet dankbaar wees. Dankbaarheid is nie iets wat jy kan bewys as jy lus is en maar kan los as jy nie meer lus is om dankbaar te wees nie. Dankbaarheid is 'n keuse, 'n ingesteldheid teenoor die lewe, maar dit is ook iets wat God van ons verwag. Ons lees in 1 Tessalonisense 5 vers 18, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Hierdie opdrag gee die Here oor 'n baie spesifieke rede. Buiten dat dit hom eer en verheerlik, het danksegging ook 'n positiewe invloed op ons lewens. Hoe meer jy die Here begin dank vir wat jy gee en doen, en wie hy is, hoe meer positiewe invloed het dit op jou. Ons moet leer om God te dank, want dan eer dit ook God. Nie net vir wat hy doen nie, maar ook vir wie hy is. Die woord van God leer ons dat jy God kan eer deur hom te dank. Ons moet God dank vir sy wysheid, sy liefde, sy genade. Ons dank hom vir die wete dat hy die almagtige God is, wat in beheer is van alles. Dankbaarheid lei ook tot dieper verhoudings. Dankbaarheid bou 'n diepe verhouding tussen jou en God, en tussen jou en ander mense. As jy jou verhouding met iemand anders wil verbeter, doen dan moeite om daardie persoon te bedank. Dink net die vreugde wat jy ervaar as iemand vir jou bedank. Maar ook groei ons verhouding met God, as ons alles sien as 'n gawe uit sy hand, en as ons leef met dankbaarheid teenoor hom. Buiten dat ons dank aan God en eer en verheerlik met danksegging, kom daar ook 'n positiewe invloed in ons lewe. Met ander woorde, dankbaarheid versterk ons geloof. Hoe meer jy die Here dank vir wat hy gee en doen, en wie hy is, hoe meer gaan jou oë oop vir ontelbare seëninge en wysheid waarmee die Here in jou lewe dinge laat gebeur. Met ander woorde, ons geloof groei. Al gaan dit dan ook moeilik in ons lewens, is daar ook altyd iets om voor dankbaar te wees. Kom ons bid saam. Dankie Heer, U het my deur hierdie dag gedra. Amen.